Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Aan die einde van elke maand bly dit 'n voorreg om vir jou dankie te sê dat jy deel van hierdie pelgrimsreis is om ook my geloofspad met my te deel. Dit was my goed gewees om hierdie maand saam met jou oor die Heilige Gees na te dink wat lewend maak. 'n Nuwe maand lê voor. Ek is opgewonde daaroor. Ek begin met 'n nuwe tema, God in die kantlyn. Daar sal later 'n video daaroor verskyn, maar nou net eers wil ek vir jou dankie sê, 'n opregte dankie dat jy my ondersteun. Dankie dat jy dit lees, dankie dat jy dit met mense deel. Dankie ook as jy dit kan bekostig dat jy my ondersteun. Hierdie is vir my 'n voltydse bediening. Ek beskou dit as my roeping, dis 'n gawe, maar dit neem ongelooflik baie tyd. Navorsing te doen, te lees, te herskryf, musiek te soek. Dankie dat jy deel kan wees daarvan, want dis die enigste manier, behalwe om hierdie navorsing te kan doen, om dit ook met die wêreld te kan deel. Ek herhaal altyd, dis 'n gratis bediening. Dit word ondersteun deur vrywillige ondersteuning. Wanneer jy in jou vermoë dit kan hê om my te ondersteun, dan pleit ek wel of jy dit nie sal oorweeg nie, ongeag wat die bedrag is. Dit gaan hier oor die moontlik maak van die bediening wat woord verkondig na die wêreld toe. Die inligting van my bankbesonderhede verskyn teen die skerm net hierna. As jy meer oor my bediening wil lees, besoek gerus ook my webblad www.ronelbezuidenhout.co.za. Jy is natuurlik altyd welkom om met my te kommunikeer. My WhatsApp inligting is alles beskikbaar op my webblad. Ek hoop graag dat jy die nuwe maand saam met my sal reis. Dankie vir die vooruitsig van julle wat my kan ondersteun sodat hierdie bediening kan voortgaan. Mag dit vir jou 'n geseënde Julie maand wees en mag die werk van die Gees voortgesit word, ook deur hierdie bediening. 'n Mooi dag vir jou.